Welkom bij Sabbatskoolles. Ons is bij les 6 van arrogantie tot ondergang. En ons kyk hierdie week na Daniël hoofstuk 5. Na Belsasar, koning Nebukadneser, sy kleinseun. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Ons sê weer baie dankie aan ons paneel, Rian, hier aan my linkerkant, baie dankie, pa van twee prachtige groot dochters, en hier so aan my rechterkant, een van my twee dochters, Marieke Keen, baie dankie dat julle ons bereid is om ons te ondersteun, baie dankie vir ons kameradame, Annelies De Lange, daarachter, een van die dochters, ons al twee het ons jongste dochters hier so, Rian se jongste dochter, my jongste dochter, ons trots, nee? Nee. Ja, al ons kinders is ons trots. Voordat ons begin wil ek vra dat Rian asseblief vir ons sal open met gebed. Dankie. Onse diebare God en hemelse Vader, ons kom voor u en ons bid asseblief vir vergifnis van ons sondes, dat u alles sal verwyder wat skeiding bring tussen ons en u, en dat u ons oë sal open, ons helderheid van verstand kan gee, dat ons ook hierdie wonderlike boodskap wat u vir ons in hierdie les gee, kan verstaan, kan inneem, en dat ons het kan gaan deel met die wereld daar buiten. Ons vra u gees om met ons te wees, en met elke kyker daar buiten wat hierna luister, en dit deel, dat u gees ons sal lei, en ons oë sal open, en dat ons kan leer daaruit, tot eer van u naam. Dit is ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Ons het verlede week gesien hoe Nebukadneser verneder word. As gevolg van sy hoogmoed, sy harde kopgeit, het God besluit om hierdie koning op sy knie te bring. En dank die Vader, koning Nebukadneser het geluister, en hy het sy hart vir die Here gegee, sy arrogantie laat staan. Maar ongelukkig vind ons nou in Daniël hoofstuk 5, dat sy kleinseun Belsasar ten spuite van die voorbeelde wat vir hom gestel was, gekies het om hierdie arrogantie voort te sit en voort te leef daarmee. As ons in sondagse gedeelte kyk by Belsasar se feestviering, wat se feestviering is hierdie, Marieke? Reg, hierso kom ons nou by Belsasar se feestviering. Die gedeeltes wat hulle wil hê ons hier moet lees is Daniël 5 vers 1 tot 4, as ook hoofstuk 1 vers 1 en 2, en dan sê hulle, wat doen Belsasar hier wat so sleg is en hoe toon dit sy ware karakter? Vergelyk sy optrede met die beskrywing in Openbaring 17 vers 4 tot 6. Watter een ooreenkomste het jy ontdek? Nou, hierso was die koning besig met 'n partytjie. 'N groot partytjie wat al die hoofde in die koninkryk almal was daar gewees. Mm. En daar was 'n gedrinkery en alles. En wat hierdie koning te gedoen het, Belsasar, hy het toe gesê, toe Nebukadneser die Daniël hulle in ballingskap geneem het. Toe het hy ook vir die tempelvoorwerpe gevat en hy het dit in die tempel van sy gode gaan sit. Toe sê Belsasar nou, gaan haal vir my daai voorwerpe, die bekers en goed, laat ons daaruit kan drink. Met hierdie partytjie waar hulle besig was om vreeslike dinge aan te vang. En die mense gaan haal toe die bekers en hulle vat toe daai heilige voorwerpe wat uit die tempel uitgekom het en hulle drink toe daai uit en hulle gee toe eer aan die gode van goud, silwer, koper, yster, hout en klip. In daai spesifieke volgorde, dit staan hier op Daniël 5 vers 4. Nou, dit is interessant, die 6 types gode wat hulle hierso genoem word, wat ons hier sal sien, hulle sê hierso dat hulle nie in 10 talle tel nie, maar in 60 talle. Daarom hierdie 6 wat hulle genoem het, verteenwoordig dis Babylonse ganse godedom en gevolglik hulle godsdienstige stelsel in sy geheel. Interessant ook dat die volgorde van die afgodsbeelde wat hulle aanbid het, is dieselfde as die beeld in Nebukadneser se droom gewees. Die enigste ding wat nou anders is, is die hout wat nou in die plek van die klei is. Ja. En dan die laaste wat ook daar genoem word, die klip. Die klip wat van nêrens af losbreek en die voete tref. En hierdie groot klip of die rots in Nebukadneser se droom, daai op God se oordeel oor die wêreldryke wat ons in Daniël 2 vers 44 en 45 kan lees. Nou, Belsasar se feestmaal het 'n gepaste voorstelling van eindtyd Babylon, as ons dit so kan stel. Nou, soos dit in Openbaring beskryf word as eindtyd Babylon.
Nou, net soos Belsasar, het die vrou waarvan hier gepraat word in Openbaring 17, met behulp van dwaalleer en verdraaide aanbiddingsstelsels moderne Babylon tot de val gebring. Met al die wijn van al grimmigheid, gemengde wijn, wat dwaalleer voorstel. En ons kan dit in Openbaring 17 vers 4 tot 6 sien. En dit is hoe hierdie twee mekaar ooreenstem. Is hoe daai dit tot die val gebring het, Babylon tot sy val gebring het, wat soos ons weet, wat ons weet hoe wat daar na gebeur het, is daai partijkie, soos wat ons nou in die les gaan sien, ons op die meer geskryf, en op die einde het Babylon tot die val gekom. Kan ek daai Openbaring 4 tot 6 lees? Ja. En die vrou was bekleed met purper en skarlaken en versierd met goud en kostbare stene en perels, en sy het in haar hand een gouden beker gehad, vol gruwels en die onreinheid van haar hoererij. En op haar voorhoof was een naam wat geskryf is, verborgenheid, die groot Babylon, die moeder van die hoere en van die gruwels van die aarde. En ek het die vrou gesien, dronk van die bloed van die heiliges en van die bloed van die getuies van Christus van Jesus, en ek het my uitermate verwonder toe ek haar gesien het. En die vrou, net soos wat Belsasar onbewus was van sy ondergang, sê dit so in die lesie, toch is sy saliglik onbewus van die ondergang wat op haar wag. Net soos wat Belsasar saliglik onbewus was van die ondergang wat op hom wag, van die mense wat buite besig was om sy stad in te gaan. Ja. En Godse oordeel sal haar weldra tref, hierdie vrou, hierdie laaste tyd, eindtyd Babylon. Die vraag wat in die onder van ons vrou by sonnaste gedeelte is, op watter manier verontreinig ons samenleving en hoofstroomkultuur die woord van God? Een mens kan natuurlijk op je ou einde deel van daar die vertrapping word, selfs al is dit net op subtiele maniere. Hoe waak een mens daarteen? Maak aantekeningen en deel dit in klastyd met die ander. Baie goeie vraag, of dit een baie goeie besprekingspunt kan wees aan ons kykers. Iets wat ek graag wil noem, hierso by hierdie les, die voorwerpe wat hy gebruik het om eer te gee aan afgode, is die voorwerpe wat gebruik is om die plan van verlossing te verkondig. Maar dit is wat die tabernakelsysteem was. Dit het die plan van verlossing vooraf laat skadu. En dit soos 'n patroon waarna ons kan kyk om te kyk, is ons nog steeds op die plan van verlossing. En daai plan van verlossing, die verlossing deur die lam, deur sy bloed en die priesterskap van Christus, dit is dit wat hierdie vrou in die laaste dae verdraai en gebruik en die eer gee aan die afgode. En mense wat dood is, en beelde wat aanbid word, en sovoorts. Iets wat jy wil sê, voor ons oorgaan? Nee, as een mens net kyk na die samenleving, maar die vraag is, hoe word het vandag gedraai? As jy kyk, watse drank het hulle in die bekers nou gedrink, in die Joodse kultuur, en in die tempeldienst, so dat glad nie geen alcohol in gewees het nie, geen fermentatie gebeur het nie, dit laat my dink aan dit wat ons in laaste tyd in die koerante sien, mense wat nagmaal hulle gemeentelede nagmaal bedien en hulle dan hondvleis gee om te eet. Dag, die mense, ek kan nie dink dat die mense het so verdraai nie, en dan kry ons teoloë en professors by die kweekskole wat vir die mense sê, ons kan nie meer die sien as die woord van God nie, dit is woorde oor God, elkeen kan 'n Bybel skryf, want dit is hoe jy God sien. Dis Ja, nee, daar skrikwekkend om te dink hoe Godse dinge kom en gemaak word, as ek het so kan stel. Dit wat heilig en eerbaar moet wees, wat weet, soos ons baie keer ook praat, die mense praat van die ou man daarbo. Jy weet, jy praat van God. Hulle het nie idee waarvan hulle praat nie, van wie hulle praat nie, ja. Ja, dit is baie hartseer. Maandag praat van 'n ongenooide gas. Wie is nou hierdie ongenooide gas? Ja, allemaal sal die stikkie ken, maar kom ons lees dit, dat jylle nou nie, dink ek jok vir jylle nie. Maar ek so ook myself boeglam geskrik het soos die ja, nee. Koning wat hulle sê, sy lippe, sy lippe en los geraak. Kom ons lees dit, Daniel 5 vanaf vers 5 tot 8. Op die selfde oomblik het daar vingers van 'n mense hand tevoorskyn gekom en teenoor die kandelaar op die kalk van die muur van die koninklike paleis geskrywe. En die koning het die deel van die hand gesien wat geskryf het. Toe die gelaatskleur van die koning verander en sy gedagtes het hom verskrik en die gewrigte van sy heupe het losgeraak en sy knie het teen mekaar geslaan. Die koning het hardop uitgeroep om die besweerdes, die galdeers en die waarsêers in te bring. Daarop het die koning gespreek en aan die wyse manne van Babel gesê, enigeen wat hierdie skrif lees en my sy uitlegging te kenne gee, hy sal met purper bekleed word en 'n goue ketting sal om sy hals wees
En als derde in rang zal hij in die koninkryk heers. Toe het al die wijze mannen van die koning ingekomen, maar hulle was niet in staat om die skrift te lezen en sy uitlegging aan die koning bekend te maken. So die ongenooide gas is een hand, ek geloof dit is die hand van God, wat hy in die muur geskryf het, en hy het die directe boodskap vir die koning gegee, maar die vraag wat hulle hier vraag is, wat gebeur hier en hoe reageer die koning daarop? Op watter manier stem hierdie gedeelte ooreen met die gebeure in Daniël 2? En waarom is daar die ooreenkomste belangrijk? In eerste plek, die koning het geskrik. Hy het besef, hier het nou iets ernstig gebeur. Selfs soos Nebukadneser, hy het een droom gehad en besef, hier is een belangrike droom, wat hy die uitlegging moet voorkry. En selfs soos sy oupa het hy die skrif geleerdes laat lees en vir hulle gesê, kom. Maar weer eens, soos in Daniël 2, kon die skrif geleerdes dit nie uitleg nie. Ons sal later in die verhaal sien dat die ouma het ingekom en vir hom gesê, maar daar is een man, wat Daniël, wat die uitlegging kan gee. So die les sê vir ons, Belsarsar doen precies wat Nebukadneser in die Christus tyd gedoen het. Hy roep al die mense. Maar hy gaan nou ook verder, hy beloof aan hulle allerhande uitspattige eerbewys indien hulle goed van hulle taak sal kwijt. Nou, eindelijk gaan nou daar neer, nie wat vir my die beste ding vertel, hy gaan die beste beloon word. So, wat gaan die beskrif, wat gaan hy besweders doen? Elke gaan met die beter story vir die dag kom, om die koning te behaag. Hy beloof hulle purper kleed en goue ketang en dat hulle derde in die rang sou wees, maar basis dan net onder hom as onder koning sou wees. Die ongenooide gas het die ding daar so gesê, hulle sê hier so by die tweede paragraaf, tot die magdomsondes wat Belsasar al heers gepleeg het, voeg hy nog een by, hy gaan soek antwoorde by mense wat nie kan nie, in plaas om hom tot die God van sy oupa te wen, want ek meen hy in die huis groot geword, hy moes nou geweet het van dit, gaan hy nie na die God van sy oupa toe nie, hy laat daai mense kom. Die wysheid van hulle wyse manne sal vergaan en die verstand wat hulle verstandigheid mense sal wegkyk, weer eens ook, ons wil ons op mense beroem, ons wil hoor wat sê die professor, of ons wil hoor wat sê die theoloog, ons wil hoor wat sê die ene. Maar vergeet van God. Ons vergeet van God. Yes, die woord. En ons kan daar uitlees, leer wat hulle vir ons sê. Nou die onderste gedeelte sê hulle, waar is die wysgeer van hierdie wereld nou? Waar die skrifgeleerde? Waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wereld onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid, dat die wereld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wereld onsin is, die te red wat glo. Sommige waarhede is te belangrijk om aan menslike uitleg oorgelaat te word, en sulke waarhede openbaar die Here dan self. En soos hierdie ene, het hy nou vir die koning een waarheid kom openbaar, wat hy nie aan iemand anders nie, want die koning sou so iemand net doodgemaak, maar hier kom gee God vir homself die antwoord. En as ons gaan kyk in vandagse samenleving, ons praat van Hawkins en al die type manne, as hulle die onderhoude moet ontvang, hy hou vir hom so slim en hy het soveel slim antwoorde, maar as hy is werklike ouwens met bybelkennis en goed is vir hom sekere goed, dan het hy nie antwoord nie, dan kan jy sien hoe spring hy na die kant toe en hy spring na die kant toe, want hy het nie antwoord om dinge te verduidelik wat in hulle openbaar is nie. So mag dit vir ons elkeen een les wees, wanneer dinge vir ons onverstaanbaar is, wat dinge vir ons moeilik is, dat ons nie na mense toe sal hardloop nie, maar laat ons sal na God toe gaan. Ons leer dit in die woord ook, gaan vraag vir God en hou aan vraag, totdat jy jou antwoord krijg. Moet nie net vraag en denk, oké, wel, die Here wil my nie antwoord nie. Hou aan vraag. Hy wil miskien net bietjie sien van jou kant af, of jy regtig antwoord soek. So hou aan vraag en God sal vir ons die antwoord gee. Hulle sê, dink hieronder, ek het gemerk, is belangrijk, dink aan die type belonings wat uitgeloof is, as ook die tragedie wat die Babyloniese rykkoor daarna te beurt sou val. Dit toon hoe waardeloos hier daardie belonings in werklikheid was. Wat sê dit vir 'n mens oor die erbygaande, ek het nou maar 'n vee daar bygesit, verbygaande, ek glo dis verbygaande,
Wat sê jy vir die mens oor die voorbijgaande aard van die wereld en waarom ons altyd ewige dinge in al ons doen en late voor oom moet hou? Weet, ons kan makkelijk rykdom hier vergader, maar waar gaan ons heen? Die dag is, as die vervolging goed is begin, wil ek nie iets hee wat my vasthou nie. Ja. Ek wil nie een mansion nie so hee wat ek sê, ach, jy weet, hulle gaan hom nou vir iemand gee wat ek nie wil hee, moet daar bly nie. Ja. Lotse vrou het vir ons een goeie les geleer op dat. Les geleer om terug te kyk. So ja. Ons moet nie vir ons dinge hee wat ons gaan bind nie. Ons moet focus op die hemelse en vir ons daar skatte by mekaar. Amen. Marietjie, toe kom die koning ging nou, sy stap in. Ja, ons is by dinsdagse gedeelte en die koning ging verskyn op die toneel is die opskrif van dinsdag. Nou hier soos mens kan nou dink, hierdie raaiselagtige boodskap wat op die muur geskryf was, het nou hierdie hele partijtjie omver gegooi. Alles het nou heeltemal, hulle sê in die banketsaal is beroering gebring. En ek meen, dit is vanzelfsprekend dat as iets gebeur daar nou skielik wat gaan aan, jy weet, want baie mense het dit gesien, want hulle sê dit was fisiese handbesoek om te sien. En die koning sê toe dadelik vir sy waarsêse mense, kom in soos wat oom Rihanna vir ons gesê het en kom sê vir my wat hierdie ding beteken en ek beloof dat ek hierdie en hierdie en hierdie vele gaan gee. Hulle sal derde in rang wees en al hierdie dinge. En soos wat ons weet, soos wat oom Rihanna gesê het, hulle kon dit nie uitleen. Hulle kon nie vir die koning sê waar ons staan nie. En toe kom die koning ging in. Dis nou waar die koning ging inkom. En sy herinner die koning aan Daniel. Nou wie se vermoë om drome uit te lê en verborgenhede bekend te maak reeds in die tyd van die Nebukadneser bekend gemaak was. Hulle het geweet daarvan. En hierdie koning ging se ingryping was duidelik noodsaaklik geweest. Want anders sou hulle nooit uitgevind het wat regtig daar gestaan het nie. En hierdie raad was dus 'n soort regwysing. Sy het hom half oor die vingers geslaan. En sy het self getuienis gegee wat sy self gesê het in Daniel 5 vers 11, wat sy self getuig het vir Daniel, en ek lees het vir ons, Daniel 5 vers 11 en 12. Daar is een man in die koninkryk, in wie die gees van die heilige gode is. In die dae van die vader is verligting en insig en wysheid, soos die wysheid van die gode in hom gevind. Daarom het die vader koning Nebukadneser, om as owerste van die geleerdes, die besweerders, die galdeers, die waarsêers aangestel, die vader ook koning. Omdat in hom 'n voortreffelike gees en kennis en verstand gevind is om drome uit te lê en raaisels op te los en knope los te maak. En Daniel aan wie die koning die naam van Beltsasar gegee het, laat Daniel nou geroep word, dan sal hy die uitlegging te kenne gee. Nou, dit bring 'n vraag by ons op, bring 'n nuwe vraag by ons op. Hoekom het hy in die eerste plek nie Daniel geroep nie? Ek meen, hy mis geweet het van Daniel. Sy oupa moes om die verhale vertel het, hier weet duidelik die koning ging van hom, natuurlijk sou hy, wat Belsasar is, ook geweet het van hom. En hulle name is so naby aan mekaar, hy moes natuurlijk geweet het van Daniel. Nou, waarom het Belsasar dan Daniel geïgnoreer? Hulle sê in die les hier, daar is geen direkte verklaring vir hoekom precies hy vir Daniel geïgnoreer het nie, maar van die redes wat hulle hier noem is dat Daniel die koning vir 'n paar jaar gedien het, tot en met moontlik, hulle sê, as mens Daniel 8 vers 21 gaan lees, moontlik tot in sy derde jaar, pas as sy derde jaar daar geregeer het, en toe het hy nie meer, toe was hy nie meer in die paleis gewees nie, toe het hy half afgetree, want op hierdie stadium was hy toe 80 jaar oud, en ek meen, dis al oud, dis een gevorderde ouderdom, en ek dink, dis nie baie mense wat deesdae die voorreg het om daar ouderdom te bereik nie, en hier is hy 80 jaar oud gewees, so dit kan ook een van die redes wees, dat hy nie meer rarig deel was van hierdie tovenaars nie, ja, van hierdie groep mense wat ingeroep was nie, en daarom was hy nie daar gewees nie, want die koning het dalk jonger, nuwe mense verkies om in hierdie groep te wees. Die ander moontlikheid wat hy so sê is dat hy het hom doelbewus geïgnoreer, omdat hy nie tot Daniel se God wou verbind nie. Want hy het geweet wie Daniel se God is. Hy het gehoor die stories wat sy oupa Nebukadneser vir hom vertel het, wat gebeur het. En ek meen, ek weet nie of hy gelewe het in daai tyd terwyl sy oupa soos 'n dier geword het nie. Maar hierdie dinge, hy het geweet hoe groot en magtig hierdie God is. Maar hoe dit ook al sê, is dit besonder opvallend dat iemand met 'n portefeulje soos Daniel so maklik en so gou vergeet kan word. Die vraag die onder vir ons vra, hulle wil hê ons met Romeine 1 vers 16 tot 32 lees en het sê vir ons, let op die beginsels wat hier genoem word. Hoe vind dit uiting beide in die verhaal in Daniel 5 en in die hedendaagse wêreld?
Ja, ons kijkers gaan kijken daar zo na Romeine 1 vers 16 tot 32 is nogal een groot gedeelte. Ons tijd laat ons niet toe om dit nou hier zo te lezen. Nie. Kijk dan naar jullie vraag. Bid daar oor, dink daar oor en ook bring jy antwoorde kerk toe Sabbat en bespreek het met die klas. Dit bring ons dan bij woensdag sy gedeelte. Geweeg en te lig bevind. Hulle vra ons met Daniel 5 vers 13 tot 28 lees. En dit vertel basis die volgende verhaal. Dat hy toe Daniel laat roep, Daniel het gekom en hy het natuurlijk aan Daniel beloof, hy sal vir hom derde in rang sit, hy sal vir hom een koningskleed geskenke, die ketting om sy nek sit. Daniel sê vir hom nie, hou maar jou goed. Jy kan het maar hou, want Daniel het geweet wat het beteken. Hy het geweet, het beteken absoluut niks nie. Dat hy self die nacht nog gaan iets groots gebeur. Maar wat interessant is, ons het nou gekyk gister, sy gedeelte, wel nie gister nie, dinsdagse gedeelte van hierdie koning ging wat ingekom het, dis moontlik sy ouma, ons is nie 100% seker nie, en sy herinner hom aan Daniel. Nou, toe Daniel met hom begin te praat, toe sê Daniel vir hom, en hy vertel vir hom van sy pa, eindelijk sy opa, maar daai tyd was hy ons vader, hy noem ons vader Abraham, vader Jacob, dit was sy opa gewees, en hy vertel vir hom, oor die verhaal kortliks waar God die hoogmoed van Nebukadneser aangespreek het, en hoe Nebukadneser sy hart vir die Here gegee het. En dan in vers 22 staan die volgende, maar u, Belsasar, sy seun, het die hart nie verneder nie, en kyk nou wat sê dit, alhoewel u dit alles weet. Hy het kennis gedra daarvan. Nou my persoonlijke opinie, hulle in dinsdag te gedeelte redes gegee, hoekom Daniel nie geroep is in die eerste plek nie. Maar hierdie, volgens hierdie vers 22, het Belsasar precies geweet wat gebeur het. Hy het geweet van hierdie droom, van Daniel 2. En hy het in directe opstand tegen God, om God te tat, as hy bring juist daai goed, van daai God. En ek sal hom vir julle wys, ons sal drink door die eer van die God van wat? Goud. Die beeldse kop was goud. Silver, die bors was silver, koper, die heupe was koper, yster, die bene was yster, en dan yster en klei, en klei, wat is klei anderster as klip en vegetation, dit is basis wat het is, en hout. En hy het in directe opstand gekom tegen God, dit is soos byvoorbeeld hy man, wat gevang is, wat op die Sabbat gegaan het, en gaan hout optel het. Hierdie man was in Egypte gewees, hy het die 10 plaag gesien, hy het gesien die handse God oor die volk, gedurende die 10 plaag, hy was teenwoordig, toe God die see laat oopmaak het, hulle daar deur droog grond geloop het, hy het daar gestaan en kyk hoe die see toemaak op die Egiptenaar soldate, hy was daar gewees toe God van die berg afgepraat het en die berg gerook het, en dit vertel vir ons dat, hoe meer jy weet, hoe groter is jou verantwoordelikheid. Baie keer sê ons, ja, maar ek het nie geweet. I'm so sorry. Die Here het baie geslagte dinge in my familie aangespreek, waarvan ek getuies is, en ek die gevolg van die besluite gesien het. En daarom word ek ook aanspreeklik gehou van die voorbeelde wat vir my gelaat is. Net soos hierdie Belsasar word verantwoordelik geneem. Hy het meer as genoeg tyd gehad, want hy die voorbeelde gehad van die mense voor hom en wat God vir hulle gedoen het. So ons kan nie sê, ja, maar ek het nog nooit God gehoor praat nie. Ja, as die getuies in die Bybel daarvoor, getuies van ander mense, en dit is veronderstel om genoeg te wees. Reg? In elk geval, hier kom Daniel toe, en Daniel sê van waar hy staan, het is basis 3 Arameese woorde, Meni, en die eerste ene woord herhaal, Meni, Meni, Tekel, Jofarsin. En Meni beteken, jy is getel, Tekel, jy is geweeg, en Peres beteken verdeel. En hy sê vir die koning, die koninkryk is getel en geweeg en te lig gevind. En vannacht nog, gaan die koninkryk oorgegee word aan die Meders en die Perse. En daai, terwyl hulle hierdie ding aan die gang was, was die Meders en die Perse alreeds buiten, besig gewees om die stad in te val.
Natuurlijk was daar die rivier wat dier die stad Babylon gegaan het, wat om onveroverbaar gemaakt het, dit was sy kracht geweest, wat hulle kon vir 100 jaar in die stad oorleef, terwijl hulle omsingel is dier die vijand. Want dit is wat beleer beteken, hulle die stede beleer het omsingel. En terwijl die stad beleer is, die arrogantie van die koning, ach, hier die koninkryk is sterk genoeg, hulle kan maar daar so staan, en wie weet hoeveel maanden het al reeds daar gestaan, en hulle beleer dat daar nie kan kos in of uitgaan nie. Was sy vertrouwen in hierdie stad, wat hy nou, hy glo, hy natuurlijk nou regeer, en aan sy eie te doen is, het hulle somme partijtje gehou. En die soldaten en al die groot ouwens was allemaal dronk geweest. So arrogant was hy geweest. En hier kom God en sê vir hom, jy is getel geweeg, de lucht bevind, en jou koninkrijk wat van jou af ontneem word. En wat sê dit vir ons vandag? Ons kan nie met God wil speel. Ons moet weet, dat daar is een oordeel. En my woorde, my dade en my gedagtes, dit gaan nie net in die duisternis in. Elke ding word opgeteken. Nie dat ons in vrees moet wandel, om bang te wees nie. Maar ons moet weet, dat ons dade het gevolge. En dis een ding wat vandag nie vir die kinders geleer word nie. Hulle kan doen wat hulle wil, en het nie gevolge nie. En ongelukkig is het so, ook in die geestelike lewe, voel die mense, ach nie wat hulle kan maar doen wat hulle wil, ek het een keer, is ek aangeneem en voorgestel, ek was gedoop geweest toe ek een kind was, ek het nou die Here aangeneem, so die rest van die lewe is ek fijn, ek kan maar doen wat ek wil, en ek daar gaan nie gevolge wees nie, want ek moet net glo in Jesus wat vir my gesterf het. En dis ongelukkig nie hoe dit werk nie. Ons het een verantwoordelikheid. Die vraag wat hulle hieronder vra, by woensdag, die Here se oordele oor Belsasar word spoedig voltrek. Neem echter aan acht, dat die mense om steeds met bepaalde ongeregtigheid spook, ongeregtighede spook, verkeerde dinge waaroor God nog nie sy oordeel voltrek het nie. Hoe kan ons leer om hierdie dinge in die hande van die Here te laat, dat hy een dag wel reg en geregtigheid sal laat geskiet? Dis die ding waarmee ek sukkel, want ek hoor en dan denk ek aan alles wat gebeur in die wereld, arme klein dochterkies wat wegraak, wat hulle daai dochterkies gebruik as prostitiete, hulle verslaaf maak. Ek meen, as ek moet denk hulle met my kind doen, ek sal doodgaan. En dan bid ek, Here, asseblief, kom net en maak een einde aan hierdie wereld, dat hy net een einde gaan kom in die hel en die pijn en die smart. Maar dan moet die mense ook besef, Godse tyd is nie ons tyd nie. En ons moet het aan die Here oorlaat en weet dat die Here regverdig sal oordeel en die vergoeding in albei kante heen sal uitdeel soos wat het moet wees. Iets wat iemand wil sê rondom hierdie? Ja, weet jy, David, ek dink baie keer as ons kyk nou hierdie is die klein seun gewees en ons sien het vandag baie onder ryk mense ook. Daai man het 'n maatskappy opgebou, nee, en 'n groot maatskappy van het gemaak en hy floreer, hy ryk. En dan kom die kinders en die kleinkinders, dan is het, weet, ek is die ense kind, ek kan maak wat ek wil, want my oupa het gemaak wat hy wil. Ja. Maar hy het nie die kennis nie, hy het nie die ding is wat die oupa gehad het. Hy het niks gedoen daaraan nie. En maar die ander ding wat my gaan, as jy gaan kyk hoe Daniel met koning Nebukadneser gepraat, want hy het ons dit gedoen het. Hy het met respect met hom gepraat, maar hier, as hy met hierdie mannetjie praat, jy kan somme sien, in die manier wat hy, iets, ek weet nie, hoekom die geen het vir my die idee, dat, Daniel was dalk meer, as net die raadgever, hy was dalk onderwijser vir hierdie, want ek meen, as ek nou die koning was, wie wil ek hê moet die paleise kinders onderrig gee? Iemand soos Daniel. Iemand soos Daniel, die hoof van die geleerde. Hy het hom goed geken. Hy het hierdie mannetjie goed geken, want hy het deur sy loopbaan vir hom dinge geleer, en hierdie was een klein arrogante mannetjie man, wat my pa is die koning, ek maak soos dit ek wil, jy weet, en toe hy met hom kom praat, ek kry daai uit daai boodskap uit, juist, weet, hou jou goed, man, ek wil nie jou goed heen nie, ek het jou hele leven lang met jou gesikkel en jou probeer iets leer, maar jy wil nie hoor nie, jy het jou opa gehad, jy het gesien wat gebeur met hom, en hier is die uitleg van dit. So, weet, ek dink Daniel het eerstaanse kennis van die man, en dis ook my ook nie vir Daniel wil laat roep het, want hy weet, nee, dit is nou my tyd, kwaai oom dan, dit is my onderwijser, hy het my gewaarsku, en ek wou nie luister nie, maar ja, ek weet nie, ek kan verkeerd lees. Toe kom Babylon tot 'n val, donderdag,
Ja, hulle sê ons moet lees Daniël 5 vanaf vers 29 tot 30. Kom ons lees het gauw Daniël 5 vers 29 tot 30. Toe het Belsasar bevel gegeen, hulle het vir Daniël met purper te klee met een gouden ketting om sy hals en aangaan om openlik uitgeroep dat hy as derde in die rang in die koninkryk sou heers. In diezelfde nacht is Belsasar die koning van die Galdeërs gedood. Nou eindelijk, jy weet as die koning wat voor jou is doodgemaak word, dan vat hy sy plek. En dan eindelijk word nou Daniël nou die tweede koning. Ja. Ons weet nie of sy pa ook doodgemaak is, maar in elk geval. En dan hy het homself oorgegee. Ja. Wat leer een mens uit die val van Babylon van ouds, wat vooruitwys op uiteind Babylonse ondergang? Nou ek het hier geskryf, wanneer sy beker volgeloop het, sal God hom straf. Want dis wat hier gebeur het. God het vir hoeveel kans gegee, en kans gegee, en kans gegee, en kans gegee. En selle moet uit die eindtijd Babylon. Die mense moet verstaan, Babylon is nie net een entiteit nie. Alwel die ou, hoe kan ons sê, hervormers, duidelik die Rooms-Katolieke kerk as die antichrist systeem uitgebring het. Maar ons sien in Openbaring wat hy praat van die moeder en haar dogters. So as die moeder een kerk is, dan moet haar dogters ook toch kerke wees, ja. Wat aan die moeder gehoorzaam is, en dit kring uit. En wanneer hierdie kerke sy bekers volgeloop het, as ons, ek het nou, ons het al vanaf van tevore daarover gepraat van die mense wat nou ander mense somme hondvleis gee van nagmaal, om die Here se liggaam te voorspel. Ons sien voor te stel. En sulke goed, ons sien die dinge wat in die kerke, ons sien die worstelstryd wat in die NG kerk is rondom die ordinansie van homoseksuele predikante. Weet die Bybel, ek sê vir die mense, hulle moet nie verkeerd verstaan, die Here het homoseksueel lief. Hy wil hom red, maar hy wil nie aangaan met sy sonde nie. Dieselfde moet daai vrou wat voor hom gebring was. Hy het nie vaak gesê, alright, jy is vergewe, gaan aan met jou lewe nie. Hy het vaak gesê, ek veroordeel jou ook nie, maar gaan in sondag nie meer nie. Yes. En so, hierdie kerke, hierdie systeme, is besig om hulle bekers vol te maak, met al hierdie gruwels wat hulle in Godse kerk in. En net soos wat dit in die tyd was van Babylon, is daar dag bepaald, wanneer die Here gaan sê, tot hiertoe, en nie verder. Dis so. Ek dink, jy het twee meisiekinders, mense is baie lief vir hulle, nee. Yes. Maar daar is op een tyd, wat jy die plak moet uithaal, oh, ja, ek en bezig. Sê, tot hiertoe, en nie verder. Nou praat papa nie meer nie. Nou, as ons dit kan doen, met ons prachtige dogters, waarvoor ons so lief is, hoeveel te meer nie God, met kerke, wat bezig is, om honderde, en duisende, miljoene mense, wat hy wil, hy moet gered word, tot die val te bring nie. So wanneer die beker volgeloop is, dan gaan die Here sê, tot hiertoe en nie verder nie. Kan ek het vir ietsie noem? Die stad Nineveh, Jona het ons daar deur gegaan, en gesê, hulle gevernietig word, hulle toe hulle bekeer, maar later, verre jare verder, is Nineveh toch vernietig. Ja. So, hierso wat hulle in die les vir ons uithaal is, hulle sê, ten spuite van al sy foute kom Belsasar daarom sy belofte na, hy geef vir Daniël die purper kleed, hy hang die silver gouden ketting om sy nek en alles, en hier aanvaar Daniël dit. Ons weet nie hoekom nie, ons kan sê, hy wou dit oorspronkelijk nie aanvaar nie, want dit kan as omkoop gesien word, ja Daniël sê hierdie goed, omdat hy graag die dinge sy wil hê. Hier het hy sy voorspelling gemaakt, en dit was een negatieve voorspelling vir die koning, en die koning sê wel, oké, jy kon het uitleg, hier is jou goed. Hy het geweet, dit gaan nie van lange duur wees nie, want die mede en die perse gaan oorvat, en ons sien dat hy dit aanvaar het, so ons weet nie hoekom nie, maar miskien is het net een hoflikheidsgebaar om te sê, oké, jy het hom gedoen wat jy beloof het, ek sal het aanvaar hierdie keer. Maar ja, Babylon het tot die val gekom, en ek weet, ons sien uit wanneer daar einde gemaakt word aan die huidige Babylon. Amen. En Here ook gaan sê, luister, jou beker is nou vol. Ons bid net, laat die kinders wat in Babylon vastgevang is, sal uitkom voordat dit te laat is. Ja, amen. Baie dankie. Ek wil net hierdie vraag hieronder by Donderdag lees. Watter geleentheid het ons om ons van die waarheid te vergewis?
Wat behels dit? Op watter stadium kan ons sê dat ons vertrouwd is met voldoende waarheid wat ons nodig het om van kennis te dra? Ja, dit is een belangrijke vraag, David, en je weet, een mens kan sê, ek was ook in een kerk, ander kerk as waar ek nou is. Mens kan sê, as jy die Bybel in jou hand het, dan het jy klaar die waarheid. En baie van ons is ongelukkig so, dat as iemand met jou die waarheid kom deel, dan sê jy nie, okay, wacht, ek hoor wat jy sê, maar na hardloop jy na jou predikant toe. En jou predikant gaan jou nie iets anders te kom vertel nie, want hy wil jou in sy kerk hê. Want jou geldjies wat jy daar betaal, draai by tot sy salaris. En so hy gaan jou nie verloor nie, hy gaan jou allerhande stories vertel. Maar die woord is eintlik so duidelik oor sekere goedes, dat jy nie nodig het om jou predikant te vertel. En die Here gaan ook nie eendag vir jou sê, wat het jou predikant vir jou gesê? Hy gaan vir jou sê, hoe lees jy? Wat het die Bybel gesê? Hoe lees jy? En wat het jy gedoen daar rondom? Amen. Verstaan jy? Ja. Baie dankie, Rian. Dankie dat julle ouens ons saam met ons bygewoon het. Vrydagse gedeelte vra vir bespreking, vraag 1, bespreek Sondagse slotvraag in klastyd. Hoe behoort die kerk en individuele gelowiges op hierdie vertrappings of selfs verontreinigings te reageer? Kyk daarna, bespreek het Sabbat. Vraag 2, verlossing gaan nie net oor die waarheid wat jy ken nie, maar ook dat jy dit uitleef. Hoe onderstreep vandagse Bybel vooral dit? Dan vraag hulle lees Daniel 5:22. Vraag 3, lees Daniel 5:23. Op watter belangrike geloofsbeginsels wys hierdie tekst ons? Bijvoorbeeld dat 'n mens nie die Here moet tart nie, of selfs dat God ons in standhouer en nie slegs ons skepper God is nie. Vraag 4, Belsasar verstaan nie die 3 kryptiese werkwoorde nie, toch is hy benoud, Daniel 5:6. Wat leer 'n mens hieruit oor 'n skuldige gewete en diegene wat daarmee probeer saamleef? Kyk na hierdie vraag, weer eens, die notas vul het daarin, gebruik hierdie gedeelte wat voorsien word in ons boekies, en bespreek het met die klas. Baie dankie dat jy saam met ons geluister en saam met ons gekyk het. Mag jy God julle ryklik seën, tot volgende week. God se ryke seën.